Goeiedag aan jou. Vandag deel ons 'n belangrike sekuriteitswaarskuwing wat tans wyd versprei word. Die doel van hierdie video is nie om paniek te saai nie, maar om mense bewus te maak sodat hulle vooruit kan beplan waar nodig. Volgens verskeie veiligheidsbronne word 30ste Junie 2026 as 'n datum van verhoogde waaksaamheid beskou weens die moontlikheid van plaaslike protesaksies en anti-buitelander onrus in sekere dele van Suid-Afrika, soos van tevore ervaar. Verskeie gebiede in Gauteng, KwaZulu-Natal, Mpumalanga en Limpopo word as potensiële brandpunte gemonitor weens die aksies en optrede klaar waargeneem. Plaaslike veiligheidsontleeders waarsku dat sektore soos spaza-winkels, padvervoer, logistiek en kleinhandel moontlik die meeste ontwrigting kan ervaar indien betogings sou plaasvind. Veral kleiner dorpe kan geraak word omdat hulle dikwels afhanklik is van plaaslike verskaffers en beperkte polisiehulpbronne het. Indien afleweringe onderbreek word of paaie tydelik gesluit word, kan daar tekorte aan basiese goedere en vertragings in vervoer ontstaan. Vir mense wat moet reis, word dit aanbeveel om jou roete vooraf te beplan, verkeers- en veiligheidsopdaterings dop te hou en, indien moontlik, onnodige reis na bekende brandpunte uit te stel. Vir inwoners en besighede is die raad eenvoudig. Maak betyds voorsiening vir noodsaaklike produkte. Bly in kontak met jou gemeenskapspolisieeringsforum of buurtwag. Ken alternatiewe roetes in jou omgewing. Volg betroubare nuus- en veiligheidsbronne vir amptelike opdaterings. Dit bly op hierdie stadium net 'n waarskuwing. Veiligheidsdienste monitor die situasie voortdurend en voorbereiding is bloot 'n verantwoordelike stap. Deel van hierdie inligting is effektief verniet. Wees kalm, ingelig, voorbereid en ons wens u veiligheid toe. Dank en groete aan elk.